Nou, ons gaan vanoggend aan met ons reeks en ons maak klaar met ons reeks met ontmoet Jesus weer vir die eerste keer. En ons praat vanoggend oor ontmoet Jesus weer vir die eerste keer in jou trane. Nou, die ander keer wat ons gepraat het, as jy dit nou gemis het, asseblief gaan kyk het op YouTube. Dit is een baie insiggewende reeks wat ek gebring het. En ons het gesien hoe verskillende mense Jesus weer ontmoet het. Hulle het hom ontmoet, maar hulle het hom weer op 'n persoonlike manier ontmoet. En ons het gekyk na Markus, kan julle onthou? Die story wat ek vir julle vertel het van Markus. Ons het gekyk selfs na Johannes. En ons het gekyk na Petrus. En vanoggend kyk ons na Maria Magdalena, waar sy vir Jesus weer ontmoet. Nou as jy jou Bybels hier het, kan jy saam met my blaai na Johannes, hoofstuk 20 vers 11 tot 17. Maar vanoggend wil ek vir jou sê, God het 'n spesiaal afspraak met jou, die hy die woord. So maak jou hart oop, maak jou gedagtes oop, om te hoor wat God vanoggend vir jou wil sê. Hy sê daar so, Maria het buite by die graf bly staan, en huil, en het julle opgelet, al die ontmoetings, wat die mense, weer vir Jesus ontmoet het, was nadat hy opgestaan het. En sy sê, hulle sê daar, maar Maria het daar buite by die graf gestaan en gehuil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk, om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit, waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar, mevrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggevat het en ek nie weet waar hulle hom nou begrawe het nie. Nadat sy dit gesê het sy omgedraai en vir Jesus daar gesien staan. Maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra haar toe, mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy? Sy het gedink dit is die tuinopsigter en sy het vir hom gesê, meneer, as jy hom weggevat het, sê vir my waar jy hom begrawe het en ek sal hom daar gaan haal. Jesus het vir haar gesê, Maria, sy draai na hom toe en sê in die Hebreëse vir hom, Rabboni, dit beteken, leermeester. Jesus sê toe vir hom, moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie, maar ga na my broers toe en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat julle Vader is, na my God, wat julle God is. Tot sover. Ons sien hierso, een ontmoeting, waar Maria Magdalena weer vir Jesus ontmoet het. Wat jy sien, sy het vir Jesus ontmoet, op 'n plek, waar sy geen hoop, geen toekoms, geen motivering, geen lus vir die lewe, een doodsvonnis oor haar kop, kom hierdie Jesus, en hy geef haar hoop. Maar nou staan sy hier op hierdie graf, hierdie wonderlike Jesus, wat vir haar hoop gegee het, wat vir haar hierdie goeie goed gegee het, is dood. Hy het gedink, hy is dalk die Messias, hy is die een, wat die Israeliete sal verlos, uit die hand van die Romeine uit. Die uitverkore een, is dood, weggebere, in 'n graf.
En daar staan Maria Magdalena en huil. Sy huil, want sy stikken. Sy huil, diep, betoof in haar hart. Maar hierdie trane is nie trane. Hierdie story is nie story waar daar nie goeie einde is nie. Maar Maria moet een reis deurgaan, een journey deurgaan, deur haar trane, om by die ander plek, hierdie plek te kom, waar God vir haar wil hê. Hier sit jy volgend, by een pad van trane. Geen hoop nie, geen toekoms nie. Wat ook al het mag wees, binnen in jou diepste wese, huil jy oor iets. Maar weet jy wat? Kom ons gaan na die story toe. Hier staan Maria Magdalena. En die Bybel sê daar so, en sy kyk in die graf in. Sy kyk in die graf in, maar sien nie Jesus daar nie. En omdat sy nie Jesus sien nie, huil sy, want Jesus is weg. En so sit soveel mense vandag, selfs in hierdie gemeente, wat eintlik leeg binne in hulle is, wat daar geen meer hoop is nie, hulle voel lig, en daar's niks in hulle nie, wat die Jesus van hulle is weg. Ja, jy kan hierdie masker Jesus opsit, jy kan sê, hy is ingeskakel. Jy kan sê, ja, jy ken hom. Jy kan vanmorgen sê, dat jy hom al voorheen ontmoet het, soos Maria Magdalena, maar op daar die oomblik, en soos vanmorgen dalk in jou leven, is daar niks nie. Want hy is dalk in jou leven, vanmorgen, weg. Want hy kan weg wees, deel dalk stupid goed wat jy gedoen het. Jy kan dalk vanmorgen weg wees, dat die sondes wat jy verwyder het van God af. Hy kan dalk weg wees, dat hy vanmorgen, dat jy jou rug op hom gedraai het. Hy kan dalk vanmorgen weg wees, omdat jy hom net nie meer soek nie. En daar staan Maria en hy. Wat jy sien, vanmorgen kan jy ook daar staan, soos Maria en hy. Trane stort oor jou huwelik. Trane stort oor jou verhoudings. Trane stort oor jou besigheid, want jou besigheid funksioneer nie meer nie. Trane stort, omdat jy sit met 'n siekte. Trane stort, omdat daar nie meer vir jou 'n visie in die lewe is nie. Trane stort, omdat daar konflik in jou lewe is. Trane stort, omdat jy nie met jou kinders oor die weg kom nie. Trane stort, omdat jy jouself verloor het. Trane stort, omdat hulle Jesus weggeneem het uit jou lewe uit. En sy praat met die manne. Waar is Jesus? Het iemand hom gesteel? En vanmorgen vraag jy dalk ook, waar is Jesus? Waar is Jesus? Is jy op soek na Jesus? Is jy besig om in die graf te kyk?
in jou eie ellende, in jou graf van doosheid in jou leven, in jou huwelik, in jou verhoudings, in jou werk, in jou, in dit wat jy is, dit wat jy moet doen, is daar doosheid as jy bezig om in een graf in te kyk vanmorgen, en op soek na Jesus en te vra, het iemand my Jesus gesteel, want ek het nie meer sin vir hierdie lewe nie. Ek het nie meer fit, ek het nie meer krag om aan te gaan nie, want het is dood. Ek wil nie meer, ek sien nie meer kans vir hierdie lewe nie. Ek sit my masker op, dag vir dag, sodat mense net nie die pad van my trane moet sien nie. Waar is my Jesus? Het iemand om gesteel? En die Bybel sê, oh, dis 'n wonderlike story. En ek hou ure besig, maar ek weet jy wil eindelijk huis toe gaan, so ek sal hom verkoop. Toe sy nog so soek, draai sy om, en sy sy omdraai, toe sien sy die iemand daar staan, wat jy sien, sy is besig om te huil, en sy sien die persoon daar staan, en sy dink, dis die tuinier, en soos wat ons sal sê, die Engels het baie, sal dit nou baie mooi goed vertaal, hulle sal sê, Maria, jy is dof. Ja, sy is dof, wat haar oë is vol trane, so sy kan nie mooi sien nie, wat kan sy toch nie sien, dis Jesus nie, kan sy toch nie verstaan, dat het hy is nie, het sy hom dan nooit ooit gesien in haar leven nie, dat het Jesus is, wat daar staan nie, hoe kan sy so dof wees, maar onthou, haar oë is vol trane, maar toch sien sy een profetiese persoon raak. Want sy sê, tuinier, weet jy nie waar my Jesus is nie? Ja, want waarlik is Jesus op haar oomblik die tuinier. Want soos wat jy kan onthou, dit is die story. Reg gaan die begin in Genesis. Was Adam en Eva in die tuin besig. En soos wat ons die story ken, het hulle nou maar opgemors. Die eerste Adam het die tuin in verwoesting gelos. En vanmorgen is jou tuin ook in verwoesting. Daar is een graf in jou tuin vanmorgen. Die blomme is dood. Daar is geen meer lewe nie. Want al die dinge wat jou trane gee vanmorgen, maak dat daar nie meer hoop vir jou is nie. Maar die tweede Adam, wat die tuinier is, kom vanmorgen in Maria Magdalena se lewe, maar vanmorgen ook in jou lewe, wil hy kom, en hy wil nuwe lewe gee, en vir jou nuwe saad kom plant, van hoop, van verandering. Maar hy het nie daar gestaan, toe Maria vir hom sê, as tuinier gesê, sê Jesus vir hom, woe! Oei Maria, kom weg. Oei, jy moet nie nou mee huilie, oei, asjeblief. Ruk jouself weg, man. Kan jy nie sien as ek hier? Ek het opgestaan. Nee, die tuinier kom, en kom, en skep lewe. En weet jy wat doen hy? Hy vat jou, om hier die journey wat jy moet gaan,
om by die andere kant van jou tane te komen, moet je eerst bij die probleem uitkom. En hy vra vir Maria, hoekom huil jy? Dogter, hoekom huil jy? Waarom stort jy soveel trane? En vanmorgen wil die journey van trane wat God vir jou wil vat, is om te begin om te sê, wat is die oorsaak vanmorgen dat jy hartseer is? Wat is die oorsaak dat jy vanmorgen in een graf inkyk? Wat is die oorsaak dat jy nie meer vir Jesus in jou leven sien nie? Wat is die oorsaak dat jou oor vanmorgen dof is? Maar Jesus kom en hy skep en wil nuwe lewe skep. Wat jy sien, dieselfde gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, wil vanmorgen in jou en my daai die krag, daar die vernieuwing, daar die herskepping in jou en in my iets niets begin. Maar weet jy wat? Wat so wonderlik is van Jesus, hy vat jou nie net na die begin van die journey van tranen en los jy daar, nou sien jy jou probleem nie, maar jy sien maar die probleem met ons as mense, en die moderne mense is, wanneer ons probleme sien, nou hardloop ons weg af van, dan wil ek nie meer nie, ek wil nie oplos, ek soek vir my probleme nie, en nie, ek sal my eerder dit los, ek sal my eerder seer kry, as wat ek het wil oplos. Hardloop ek maar weg, asof het is nou, of ek nou maar in my, om net weg te kom van mense wat my irriteer, en daar nou te werk, of myself te gaan toesluit, of as het nou net is, dat ek wel konflik vir my, dat ek my nou nie self nie met mense identificeer nie, en of ek nou nie my probleme van finansies wil sien nie, sluit ek myself toe, van die wereld af. En so hardloop ons elke keer weg. Ons kom nooit by die oplossings van ons probleme uit nie. Het is ook om so baie mense met issues in hulle lewe sit, want ons wil nie deur die journey gaan van herstel en van genesing nie. En ons hardloop maar net elke keer rond, van die een kant na die ander kant toe. En al meer raak ons net al meer ongelukkiger. En dan op die oude eind van die dag, dan is daar nie meer vas ontmoetings met Jesus nie, wat nie, hy is dan gesteel, die ons omstandighede, die ons houdings, en die net die manier ons optoe, en dit is hoekom, mense, die kerk, so arm, vandag is, maar Maria het omgedraai, en sy het voor die tuinier sien, toe verander die tuinier sy gespraak met haar. Wat jy sien, wanneer God in my jou leven betrokke raak, kom my persoonlik om vir my en vir jou aan te raak. Maria! Maria! Jane! Mavis! Jakob, oeig, ek wil een saak persoonlik met jou maak. Ek wil vanmorgen een persoonlike saak met jou maak, en ek wil jou deurbring deur jou probleem. Ek wil jou deurbring, sodat jy op die ou eind van die dag, op die ander kant van die journey, kan kom. Maar, die geheim is, ek moet ophou
net in die graf bly kyk, maar ek moet kan omdraai, om die meester, wat opgestaan het, raak te sien. Wat ga jy vanmorgen doen? Vir die oplossing, of weg te kom, deur te kom, deur jou trane. Maar nou sê jy so baie interessant, waarom ek wil afsluit. Daai omkeer is bekeer. Ek en jy moet gedurig deur tot bekering kom van ons gedagtes en van ons probleme af en van ons issues af. Die Bybel sê dat bekering beteken, die Grieks beteken om van die een gedagte te verander na die ander gedagte toe en dat my hele leefwyse verander sal voor van hoe ek nou is en so sal wees heeltemal iets anders te, soos Paulus. Paulus het 'n gedagtegang gehad om teen die Christene op te tree, want hulle was vir hom 'n pes. Toe verskyn Jesus aan hom. En hy verander sy hele gedagtegang. Sy hele houding, sy hele leefwyse, sy hele visie verander. Maar toe sy vir Jesus ontmoet het, kry sy 'n vreemde roeping. En jy sien, en hier is dit waar ons baie keer die krag van wat Jesus in ons lewens wil doen verloor. Weet julle wat het sy gedoen? Het julle gelees wat sy gedoen het? Gelees maar weer daai stuk. Net nadat sy vir Jesus ontmoet het, sê Jesus vir haar, gaan vertel dit wat nou jy nou met jou gebeur het aan my broers. Daar is 'n opwekkingskrag om te gaan deel met dit wat Jesus in jou lewe gedoen het met ander mense, wat hoe meer jy gaan vertel, hoe meer gaan jy in die oorwinning begin leef, en hoe meer gaan jy begin glo dit wat Jesus in jou lewe gedoen het. Wat hy saaitjie, wat gesaai moet word, wat hier die tuinier gesaai moet word, moet lewe kry, en die manier hoe dit lewe kan kry, en die manier hoe dit kan groei, is juist deur om te gaan, dit gaan share met ander mense. En dit is die dinamitiese krag van wat beteken om my getuienis daar uit te gaan lewe. Gaan dan heen en maak disippels van al die nasies waar julle kom. En gaan vertel al die goeie dinge wat die Vader vir julle gedoen het. Maar nee, ek hou het maar vir myself. Nee, my godsdienst is ons privaat. Hoe kan ons stil bly oor Jesus wat opgestaan het? Hoe kan ons stil bly oor die wonder van lewe wat hy in jou lewe ingebring het? Dis hoekom, mense, ons nie in die oorwinnings leef nie. Maar ek wil vir jou vanmôre terugbring na die een gedagte toe. Soveel mense sit nog en kyk in die graf in. Terwyl Jesus omstaan, agter jou staan. En ek wil vanmôre vir jou uitnooi om op hy briefie staan. Wat is jou trane vanmôre? Is dit jou werkstrane? Is dit jou verhoudingstrane? Is dit jou siektetrane? Is dit jou konfliktrane? Noem het maar op. Ek wil vir jou vanmôre uitnooi om het daarop neer te skuif. En in die geloof,
Dit is net vir my een praktiese, dat jy dit vir jouself prakties kan toepas. Te kom gooi in die graf. En as jy omdraai, draai om na Jesus toe. As jy dit nie wil doen nie, by om mens. Maar ek wil vanmorgen vir jou uitnooi. Daar is krag om vanmorgen te sê, Here, ek sit die trane, die wat daar is wat my pla, op die briefie. Ek gooi dit in die graf en ek gaan ophou in die graf kyk. En ek gaan omdraai na Jesus toe. Here, ons kom vanoggend. Ons het soveel trane. Soveel dinge wat ons vasgehou het in die verlede. Het ons vanmorgen in die graf ingesit, Here. Ons het lang genoeg in die graf ingekyk terwyl hy agter ons gestaan het. Maar vanmorgen, Here, draai ons om na die tuinier toe en ons sien die liewe lewe. Ons sien die nuwe begin in U, Here. En ons kom vanmorgen en ons sê, Here Jesus, ons kom vanmorgen na U toe. Ons kom en gee alles oor aan U vanmorgen. Ons kom met 'n nuwe ontmoeting vanmorgen na U toe. Raak ons vanmorgen aan. Laat ons sien. Laat ons vanmorgen ervaar dat Jesus nie gesteel is nie, maar dat hy met ons is. Ek wil vanmorgen vir elkeen bid, Here, dat u vanmorgen die Heilige Gees in mense se harte sal kom werk. Dat ons vanmorgen sal uitgaan as oorwinnaars die die opwekkingskrag wat Jesus uit die dood en opgewek het sal aangaan. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.